som el leven en tijd eeuwig in die kerk kwaad praat. Ons het ons geneig om makkelijk van iemand anders te kwaad te praat en te skudde. So, ons allemaal is skuldig aan, so ek gaan nie vir ons hand op jou sê. So. Maar kwaad praat werk soos donuts tydens in die eet. Nou wie van julle is op die eet? Wie van julle was al op die eet? Nou in die tyd wat jy nou in die eet is, om jy nou ek kyk na jou gewig, dan is donuts en al die goed nou juist lekker nou, ne? Wanneer jy dit nou nie mag eet nie, nou nie mag chocolates eet nie, nie mag soet koeldank dinkie en noem het maar op, dan is het juist lekkerder as aan die tyd. Nou sê die Bybel, oor kwaad praat, die volgende. Spreuke 18 vers 18. Die woorde van een kwaadstoker is soos lekker nye, dit gly af in die kamers van die minister. Is lekker om een kinderstorie te hoor en een kinderstorie oor te vertel. Kan ek een amen doen? Julle moet nie een amen gesê nie. So hy sê, is soos een lekker nie wat afgry in die kamers van die minister. Nou wat is een kwaadstoker? Een kwaadstoker. Een kwaadstoker, een kwaadstoker, is baie keer iemand wat woorde wat boos is in homself of in vanuit homself of vanuit ander mense voortdoet. Hoor julle wat ek sê? Jy bid jy kwaad te praat die boosheid van of binne in jou of van iemand anders na voorstel. So jy is sterre een bykie, nou my spoonpa was het al wat gehou dat en dat van, om te ster, om te sien wat uitkom in mense se lewens. Jy dit self herken. Dit is wat kwaad kwaad baie keer maak. Jy ster iets, ek sê nie my spoonpa nou kwaad gepraat het, ek sê hy het gehou dat van om te sien wat mense. Maar wanneer ek, so, daar bring dit iets in my uit, wat ek eindig wegbring. Dit is baie keer subtiel en sagties, wat dit gedoen word. Nou, daar is een spreekwoord wat hulle sê, die ou mense, sagties praat is altyd die duivelse raad. Nee, dat jy iemand sien, sagies praat, dan gaan jy nader met die dink hulle praat oor jou. Nou, dit sê van Nathaniel, hy het eindelijk rugby gespeel nie. Want hy sê, want elke keer as hulle skram, dan skinder hulle van my. Nou ja. Maar iets wat ek baie geleer hierweer, en dit is, woorde is meer as klanke. En waar ek iets geleer het is, ek het een artikel gekyk, of een dokumentair, op TV gekyk, waar hulle praat oor haaie. En nou, dit was nou baie interessant, omdat ek nou self die visualiseer en die sien gaan, en hulle gepraat oor haaie aanvalle, en foto's gewys en die hele story en so. Maar iets wat hy toch baie interessant sê, op een haai is daar elektroniese sensors wat hy gebruik wanneer hy jag. Maar wat my baie wat my toe getref het wat hulle sê is, hy reageer op ritmes in die oceaan. So hy, die ritmes wat gevibreer word vanuit die oceaan, activeer hom om aan te vou wat ek kan te doen. En het tref my
as mense ook 'n ritmes is, en ek het dit al baie keer vir julle gesê dat ons as mense funksioneer in ritmes. Alles in hierdie samestelling van waar ek en jy onsself bevind is vasgevang in ritmes. Die oseane is in ritme, die diere van die oseane is in ritme, die diere van die wêreld wat buite die water is, is ook in ritme. Ons as mense leef in ritmes, ons kan nie sonder ritmes klaarkom nie. En wat my betref is, baie keer woorde wat ons spreek, bring 'n sekere ritme in ons lewens in. Dit kan of negatief wees, of positief. Nou, wat se ritme bring jou woorde in mense se lewens in? Wat die probleem is, baie van ons lewens is uit ritme uit. As gevolg, nie net van woorde nie, maar as gevolg van ons samestelling van menswees. En dit is baie van ons as mense, daar seer, sorry, is seer of iets in ons harte. En woorde kom vanuit ons harte. So baie keer doen ons, spreek ons vanuit dit wat hier binnenin is. Hoeveel van ons mense het 'n probleem om aan ander mense nooit, toe jy klein was of so, nooit gesê, jy is okay. Jy is alright, soos jy is. Mense het nooit jou raak gesien en ons almal maak nie saak wie jy is nie. Soek aanvaarding in ons lewens. Maar ongelukkig, baie keer verwar ons seën die regte manier van seën. Waar ons dit, ons sê, 'n seën oor mense se lewens, of spreek 'n seën oor mense se lewens uit, wanneer ons vir hulle sê hoe goed hulle is in dit wat hulle doen of bereik het. En ons sien dit ook in die Bybel, hoe Jakob gegaan het en gelieg het om die seën van sy pa te kry wat hy nie gekry het nie. En dit so te manipuleer dat wat in die Bybelse tyd was seën 'n baie belangrike ding. Ouers het hulle kinders geseën. Jy kan sien daar's in Genesis waar waar dit is Jakob, né, en daai het hy later se al die 12 stamme geseën. En in een van die tekste sê hy daar sê en vir jou Juda, uit jou uit sal daar 'n leeu uitkom. Maar wat het hy gesien? Het hy geprofiteer? Nee, hy het geseën beteken om iemand te sien en te sê vir wie hy is of sy is wat hulle is. Juda, ek sien jy is 'n persoon en jy is soos 'n leeu en hy het jou gaan 'n leeu kom. Maar wanneer seën ons seën net baie keer om dit te sê, ek sê jy, 'n goue medaille gekry, en ek staan daar by jou, sodat ek ook die limelight kan kry. Maar ek sê nie, ek sê, jy is 'n fantastiese atleet, omdat jy 'n atleet is nie. Ons kompleteer mekaar met goed, sodat ek ook goed kan lyk en voel. Dit is die siekte van waaruit ons sien. En omdat ek dit nie kry nie, hoor nou mooi, en of het nou in die kerk is en of het nou buiten is, omdat ek dit nie kry nie, praat ek eerder kwaad van iemand, so dat ek kan beter lyk en voel.
stoes vir ongelukkige wat so is. As jy in sy teenwoordigheid inkom met 'n groep mense, sal hy jou downgrade met sy bepaal of 'n stupid grap sodat hy opgelig kan word en beter kan bly in die groep. Weet jy wat sê dit vir my? Dit sê vir my, maakie saak wat sy titel en die persoon het 'n dokters titel. Maakie saak wat sy titel jy agter jou naam het nie. Maakie saak wat sy posisie jouself bevind nie. Maar as jy probeer iemand downgrade sodat jy beter kan lyk, is daar groot fout met jou dat jy nie weet wie jy is in Christus nie. Want ons waarde lê nie in dit wat mense van ons sê nie. Ons waarde lê nie in dit wat jy dra nie. Ons waarde lê nie in dit wat mense oor ons spreek nie, alhoewel ons die seën wil hê, maar ons waarde is dit wat God reeds oor my gesê het. Die seën wat jy in Christus. Die vraag wat ek vanmôre vir jou wil vra, en jou woorde, wat jy baie elke dag, is dit woorde van lewe of woorde van die dood? Want ons sê baie keer verdoemende goed teenoor mense, en ons wens baie keer mense dood en al die goed, maar ons besef nie oor wat ons teenoor mense sê nie. En God nooi ons uit om eerder oor mense 'n seën te spreek. En te sê, ek sien. Jy is dit. Ek seën jou met hierdie woorde. Om ongelukkig omdat ons leef in hierdie samelewing van negativiteit, sal ons eerder kwaad praat van mekaar en van mense. So dat ek dit wat my seer het ek hier doel, net nog een kan wegsteek. Want die Heer nooi vir my en vir jou. Dit sê, kyk binne in jou. Kyk. As daar seer is, as daar hartseer is, as daar nie lekker goed is nie, as daar woede is, werk daarmee, kyk klaar daarmee, so dat daar seer kan uitkom. Iemand sê die volgende, to be blessed is to be oneself a blessing. Jy kan nie 'n seën aan ander gee of spreek as jy nie self 'n blessing is. So as jy 'n kwaadpater is, 'n kwaadstoker is, dan kyk, pas vat, dan maak reg. Maar as hy Petrus kom en hy gee baie goeie raad om kwaad te praat en seën mense te verander met die volgende. Petrus 3 vers 8 tot 12. En ek lees dit vir jou in Engels. Summing up. Be agreeable. Be sympathetic. Sympathetic. Ja, as ek dan dit. Be loving. Be compassionate. Be humble. That goes for all of you. No exceptions, no retaliation, no sharp-tongued sarcasm. Instead, bless. That's your job to bless. You'll be a blessing and also be a blessing. Ons moet seën. En dis ook op Paulus en al sy briewe. En jy mag gaan kyk en sluit hy af. Sê, ek seën julle met die liefde van Christus. Ek seën julle met die ontferming van julle. Ek seën julle. En
mense vir al ons as Christen moet 'n seën wees en ophou praat dat mense afgebreek word. Op 'n meer praat. Op 'n agteraf praat. As seën. En natuurlik, mense maak seën. Woorde maak seën. Of wees jy die seën wat jy Heere, baie dankie, dat ons kan weet, het ons geseën, en elke liewe goeie gawe het ons hande, en nou nooi U ons, om geseën te wees, vir ander. Heere, dat U ons, so mooi om te sê, Heere, dat as daar seer in ons lewens is, in ons diepste binneste is dinge wat nie in ritme is met God nie. Nooi U ons om in ritme te kom, sodat my woorde positiewe ritme in ander mense se lewens kan wees. Help my om 'n seën te wees en te spreek. Met dankie daarvoor.